Mense, ek wil graag met u vanmôre gesels oor goddelike eer, eer wat God toekom. En ek gaan net gou vir jou 'n definisie lees ten opsigte van dit is groot respek. Dit is wat dit is, groot respek. Die skepping word opgeroep om God as sy skepper te respekteer en te vereer. En aangesien mense na die beeld van God geskape en gemaak is, moet hulle mekaar eer en respekteer. Nou, julle moenie daar so staan en so soetjies praat nie, aansien. Die woord van die Here sê vir ons manne, julle moet julle vrouens eer en respekteer. Kom, is dit nie so? Amen. Alright. Maar wat is die verskil? Kom ek verduidelik vir julle. Vir 'n man om iemand te respekteer is maklik. OK? Want ons is gewoond aan die hiërargie van 'n rang, spesifieke rangorde. Maar nou, die vrouens is nie gewoon daaraan. Want hulle wil altyd maak net wat hulle lus het om te maak. Nee, maar nie. Nee, wat sy gesê, Louis, ek sê nou die waarheid. Daar sy. Ons weet dit is die waarheid. Maar die woord van die Here sê, manne, julle moet julle eie vrouens lief hê. Julle moet hulle eer en julle moet hulle respekteer. Nou vir 'n vrou om 'n man te respekteer is bietjie moeilik. Raad dit is so. Vir 'n vrou oor die algemeen, ek praat oor die algemeen. Vir 'n vrou oor die algemeen is dit moeilik. Vir oor die algemeen is dit moeilik vir 'n man om sy vrou te eer. Maar is maklik om te respekteer. Hoor nou wat ek sê. Dis die reine waarheid wat ek sê. Dit is wat werk vir ons. So, maar die vrouens sukkel met respek. Want jy sal hoor baie sê, as hy respek wil hê, moet hy dit verdien. Louis, nie so nie. Pastoor, het jy nou gesê dit is moeilik vir die maats om die vrou te eer en te respekteer, moet jy nie sê is moeilik vir die maats om hulle lief te hê? Vra maar nie. Nee, dit is nie moeilik vir 'n man om 'n vrou lief te hê. Kyk hoe lief is ek vir jou. Dit is so, dit is werk. Oor die algemeen, dit is werk. Die man sukkel om liefde te gee, hulle kan respek gee. Die vrouens is baie maklik om liefde te gee, want hulle die Here het hulle so geskape, maar hulle kan nie wat gee nie? Respek gee nie, dankie. En eer gee nie. Dit is so, dit is werk. Wat wil 'n man hê in die huis? Hy soek respek. Klaar. Wat wil 'n vrou hê in die huis? Sy soek liefde. En Louis, glo vir my, dis die moeilikste ding om aan te werk. Jy kan haar respekteer, maar jy sukkel om haar lief te hê. Dit is nie baie te maak. Mens kan ook nie huis hou met hulle nie, hoor. Maar dit is so, dit is nou maar moeilik, maar dit is 'n moeilike konsep vir ons om te verstaan. Dit is net so. Luister hierso. Hulle sê die liefde is blind. Het julle dit al gehoor? Ja, die liefde is blind. Want as ek daai ene sien, dan sien ek net, dit is so baie. En dan kom jy daar agter later, wat het hier gebeur? Wat het hier gebeur? Dit is so moeilik, hoor. Liewe ouers, en jy luister nou, die baie van ek draai gaan nou 'n bietjie af van die subject af, maar baie van dit draak so
is as jy lief raak vir 'n persoon en daai persoon het daai spesifieke gewoontes waaraan jy verlief geraak het. Na 20 jaar raak dit verskriklik irriterend. Vra vir Antonie, sê sy jou. Sy sal jou vertel. Sy sal jou. Is dit nie so die lief? Ja, dis so. Dit is van jou wat by die meeste geïnteresseerd opgehou doen. Ag, dankie Here daarvoor. Dankie Here daarvoor. Maar as nou goed wat my irriteer, veral as ek 'n baie groot fanatiese kopseer het, dan kan ek nou nie stil bly en my stil gedra nie en dan irriteer ek die wat maks uit daai. Dit weet ek. Maar ek kan ook nie anders doen nie. Nee, Annetjie. Ja, net so. Nou, kom ons kyk gou-gou. Dis ons gaan 'n bietjie lees na Openbaring 5 vers 13. Is die skepping eer sy skepper. Right? Niks, luister hierso, niks kan bestaan. Ek gaan nou vir julle sê, gaan na daai bos toe hier buitekant. So enige een van hulle, van die rose af na daai rankplante toe na die wat sy goed wat ons in die kos gooi. Roosmaryn, en daai goed, gaan kyk na enige ding, enige iets van dit, né? Dis nie 'n eensellige organisme nie. Daai plante fotosinteer. Dit is hoe dit werk. En as jy gaan kyk na onder 'n mikroskoop, sal jy sien daarso dat daai ding is absoluut meer kompleks as die meeste groot rekenaars of as die grootste rekenaar. Dit is hoe God dit geskaap het. Dan praat ons nie eers van die mens nie. Never mind ons mens, is die mans nou. Dan vergeet praat ons nie van die vroue nie. Want dit is nog moeilik, dit is nog moeiliker. Was die mans? Ons is ook nog maar net drie. Ai, mense, dit is so. Verstaan julle julle vrouens? Hallo? Louis? Johan? Ek sê nou te mos aan daai hoor. Dis 'n moeilike ding om te verstaan. 'n Vrou is die moeilikste ding om te verstaan. Hulle sê daar's 'n boek wat vrouens verstaan, hy's net so hoog, dit is eerste volume. Ja, sien. As jy ons nog nie verstaan nie, ons wil net nie gehad nie. Alraai. Dis nou vrae te vir al die mans. Ja, nee, kyk maar. Hy sê elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see is en alles wat in hulle is, het ek hoor sê aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe die lof, die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Elke ding, dit is God wat maak dat die blare verdor, wat die seisoene ingestel het, wat lewe gee, wat ons gesond maak. Weet jy hoe amazing is dit dat ons 'n sny in ons hand kry en daai sny word gesond? Dit is amazing, dink daaraan. Dink net daaraan. Elke lewende wese is as hy siek word, kan hy gesond word. Ja, ons doen goed in ons liggame wat maak dat dit nie so maklik gebeur nie en weet in wat jy goedkeur en weet die rokerry en drinkery en hoe jy eet en allerhande staakse goed maak dat jou liggaam nie meer moet funksioneer soos wat God bedoel het jou liggaam moet funksioneer. En ja, ons kry allerhande alle siektes onderlede en dit is nie lekker nie en dit gee vir ons liggaam 'n knou. Dit is nog maar net hoe dit is. Ek weet waar hoe gaan dit met sakkie hulle? Maar is hulle 100%. Dit is moeilik want ek gaan nou ek weet jy dat hierdie die siektes en die goed wat rondloop vandag nê, dit is deel van die tekens van die tye. Dit is nou maar net hoe dit is. Die goed wat ons hoor van die oorloë en van allerhande goed en tsunamies en al dit is tekens van die tye. Ons moet dit net verstaan. Dit is al. Ek sê nie ons moet dit net aanvaar nie. Ek sê ons moet dit verstaan. En dit is baie maklik vir ons om te sê maar hoekom gebeur dit, Here? Hoekom gebeur dit met my?
Die Here sê vir ons, hy sal nie met jou vir jou dinge in jou lewe wat gebeur wat jy nie sal kan hanteer. Dit is nou maar net so. Hy sê hy sal met elke ding wat op jou pad kom, hy sê dit sal nie bok in jou vermoë wees, nie bok in jou vuurbakplek nie. Hy sê elke ding wat oor jou pad kom, sal hy vir jou antwoord gee, hy sal vir jou uitkoms gee. Dis nie te sê as jy ek gaan nou net 'n ding. Dis nie te sê as jy so ons nou gebid vir Jacques. Dit is hy het 'n siekte onderlede en dit is wat maak dat hy nie gesond kan word nie. En daar is absoluut niks, nie baie wat die dokters kan doen om daai suikersiekte en daai goed van hom beter te laat word nie. Dit is iets wat gebeur. Hoekom gebeur sulke goed, want ons is in 'n sondige wêreld? Hoekom gebeur sulke goed, want ons is 'n mens? Ons is 'n mens. Ek sê weer, wie het hom nooit foute gemaak? Ek maak ook elke dag foute. Ek is al moe vir die foute. Hy sê die volk van God eer God. Ek lees op Psalm 22 vers 23. Goed, 24, wees recht. Ja. Julle is Afrikaans en Engels. Hy sê, julle wat die Here vrees, prys hom, al die nakomelinge van Jakob, vereer hom, ja, vrees hom, al die nakomelinge van Israel. Ons moet die Here vrees, 2 Tessalonisense 3 vers 1, hy sê, verder broeders, bid vir ons, dat die woord van die Here sy snelle loop mag hê, en verheerlik word, net soos by julle. God moet verheerlik word, God moet geëer word, dit is dit wat gebeur. So, hy sê, hoe wil God geëer word? Hoe moet dit gebeur? Eer God deur hom te aanbid, dis die heel eerste ding. Eer op hom te aanbid, Openbaring 5 vers 11 tot 12. Hy sê, toe sien ek en ek hoor een stem van baie engele rondom die troon en van die lewende wesens, en die ouderlinge en hulle getal was 10,000 van 10,000 en duisende van duisende, so dit is baie, ok, en met die groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en die rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Ek wil luister nie weer lees, en met die groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is, is waar, wie is dit? Dis Jesus. Hy sê, hy is waardig om te ontvang die krag, die rykdom, die wysheid, die sterkte, die eer, die heerlikheid en die lof. En as jy gaan terugkyk in die Bybel, gaan jy daai sewe goedjies wat daarso genoem word, gaan jy dit baie kry in die Bybel. Jy gaan dit absoluut baie kry, baie ten opsigte met Jesus. Om God te eer deur aan hom gehoorsaam te wees. Jy kan nie God eer deur ongehoorsaam te wees aan die dinge wat die Here vir ons gegee het. Jy kan nie. Jy kan hom alleenlik eer, jy doen hom dan oneer aan. Jy kan hom alleen eer deur hom gehoorsaam te wees. Jesaja 29:13. Hy sê die Here het gesê, omdat hierdie volk nader kom met, luister nou hierso, nader kom met hulle mond en my eer met hulle lippe. Daarso, dit klink nou goed net. Nou kom die sleg aan. Terwyl hulle hart ver van my hou, sodat hulle vrees vir my 'n aangeleerde mense gebod is. Want dan word daar gesê, jy moet die Here vrees. Ja, nee, ons vrees die Here, maar jy lieg. Maar jy lieg. Jy lieg soos 'n tandetrekker. Jy weet wat 'n tandetrekker, 'n tandarts sê. Nee, moenie worry, dit gaan nie seer wees nie. Wie was al tandarts toe dit was seer? Nee, jy toe nou, was dit seer? So jy het niks gevoel in jou mond nie. Jy mag nie jokkie nie. Tandarts maak seer.
En die seer verseker dis daar as jy hier onder jou neus daar binne in inspuit. Ons dien die Here met ons lippe. Maar ons hart is partykeer baie ver af. Eer God met jou liggaam, met jou hele liggaam. 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20 sê: "Of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het en dat julle nie aan jouself behoort nie?" Jy poppie moet daai ding in gedagte. Ons het net nou vir jou gebid en vir jou geseën. En jy is nou op daai pad. En jy moet weer daar so soen. Jou liggaam is nie jou eie liggaam. Jou liggaam behoort aan God. My liggaam behoort aan God. Ek kan nie met my liggaam doen wat ek wil doen nie. Hoekom nie? Want dit is nie myne nie. Dit is God se liggaam. Ons is veronderstel om ons liggame op te pas en te versorg ordentelik. Ek weet, kyk, as ons sonde doen, is dit ons nou lekker om sonde te doen. Ek het gerook en gedrink en ek het dit gedoen omdat dit lekker was. Maar nou eet ons te veel in ons. En die hamburgers en daai koekies is lekker en chips is lekker en daai ander goedjies is ook nog maar lekker, maar ons moet na onsself kyk. Ons moet na onsself kyk. En net so 'n stukkie vleis altyd saam met die kos verrig wonder. Jy weet die Here het ons gemaak net om dit om groente te eet, nie? Nee. Ja. Louis, Saki, Louis, Aglion, nie, jy eet te veel knoffel, man. En jy het te leiders met die post willen maak. Amen. Hy sê wat jylle is, vers 20, hy sê wat jylle is duur gekoop, verheerlik God dan in jylle lichaam en in jylle gees wat aan God behoort. Verheerlik God met jou hele lichaam, jou siel, jou gees, jou lichaam, jou emoties, jou wil en jou besluite. Dit is alles in jou lichaam, met elke greintjie ding binnen in jou lichaam. Om God met jou mense besittings, om God te eer met jou besittings, kom ons kyk. Hierso is die ene wat so baie moeilik is. Dit is so moeilik hierso. Dit is Spreuke 3 vers 9. Vereer die Here uit jou goed en uit die eerstelinge van al jou inkomste. Ai, dit raak so moeilik. Daai ene raak so moeilik. 2 Korintiërs 8 vers 19. Hy sê, nie dit alleen nie, maar hy is ook deur die gemeentes gekies as ons reisgenoot in verband met hierdie liefdeswerk wat deur ons berei word. Tot die heerlikheid, luister, tot die heerlikheid of die eer van die Here self en as bewys van julle bereidwilligheid. Dit is wat ons veronderstel is om te doen. Ons, die eerste ding is, ons moet met ons besittings die Here eer. En dan die tweede gedeelte van daai ding is weer met ons hele liggaam. Want dit wat ons doen vir die Here, moet ons doen tot alle eer van die Here. Dit moet hom tot eer wees. Nie my nie, dit moet hom tot eer wees. Nou, en ons moet God eer deur om verander om te gee. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dink jy die Here het daai ding verniet vir die mense gegee? Nee, hy het nie. Hy sê, kom ons kyk nou weer, Spreuke 14 vers 31. Hy sê, wie die geringe verdruk, versmaat sy maker. En moenie neerkyk op iemand anders nie, want daai persoon is heel moontlik baie beter as jouself. Hoor mooi wat ek vir jou vertel. As jy dink jy is beter as iemand anders, dis het jy in elk geval die slegste van allemaal. Hy sê, maar hy wat hom oor die behoeftige ontferm, soos Antoinette nou gesê, toe ek vir 'n vraag van die hond, toe ek weet het, is nou nie een mens, maar die hond, toe sê, wat wil jy moet ek nou doen daarom, drie, ook ek genoeg vir hom kos al. Net so.
eer hom, wie die geringe verdruk versmaat sy maker. Hy doen oneer aan God aan, hy sê, maar hy wat oor hom oor die behoeftige ontferm, eer God. Dit wat jy luister, dit wat jy het, hoe meer jy uitdeel, hoe meer kan jy ontvang. Hoe meer jy uitdeel, hoe meer kan jy ontvang. Jakobus 1 vers 27, hy sê, reine en onbesmette godsdienst voor God en die Vader is dit, om wese en wediwees in hulle verdrukking te besoek en jouself vlekkeloos te bewaar van die wereld. Wat beteken hy vlekkeloos te bewaar van die wereld? Om nie deel word van die wereld in sy dinge nie. Dit is wat dit beteken. Die gevolge daarvan, om nou, laat ons, die gevolge daarvan om nie, om God nie te eer. Kom ons kyk, Malachi 2 vers 2. Hy sê, as jylle nie gehoor gee nie, en as jylle dit nie ter harte neem om my naam eer te bewys nie, sê die Here van die leerskare, nou hy sê, hy sê die nou in Laso, laat ons nou net moet verstaan, dit is nie die mens wat daar praat nie, dit is die Here wat daar so praat. So dit is nie die profeet Malachi wat nou daar so iets te sê gehad het nie. Hy sê, hy skrywe daar, want die Here het vir hom gesê, moet het skrywe. En dan staan daar so, sê die Here van die leerskare. Hy sê, dan sal ek die vloek onder julle stuur en julle seëninge in 'n vloek verander. Ja, ek het dit al reeds vervloek omdat julle niks ter harte neem nie. Ek wil ook vir julle lees, wat is die vloek? Zeker hy vroeg nie, sê hy my liep het in my plek my hier weggevat. Hoe kom jou weggevat? Hoe was dit nie jy nie? Hoe was ook die ek nie? Hy sê, maar as jy nie luister na die stem van die Heer, jou God is volvolgd hou als geboie en inzetting wat ek jou vandag beveel nie, dit is nou Deuteronomie 15, Deuteronomie 28 vers 15, dan sal al hierdie vloek oor jou kom en jou inhaal. Kom ek lees het gauw vir jou. Vervloek sal jy wees in die stad, vervloek sal jy wees in die veld, vervloek sal jy wees jou mind, vervloek sal wees jou mind en jou bakskotel, vervloek sal wees die vrug van jou lichaam en die vrugte van jou land, die aandeel van jou beest en die aandeel van jou kleinveer, vervloek sal jy wees by jou ingang en vervloek sal jy wees by jou uitgang. Die Here sal teen jou stuur die vervloeking, die verwarring en die bedreiging en alles wat jy jou hand aanslaan. Wat jy moet doen totdat jy verdelg is en totdat jy goed tot niet gaan vanweer die boosheid van jou handelinge, dat jy my verlaat. Sê die Heere. Die Heere sal maak dat pes jou aankleef totdat hy jou vernietig in die land waarin jy gaan om dit in besit te neem. Die Heere sal jou zwaar straf met tering en met koers en vierige koers en ontsteking en droogte en brandkoring en heuningdou en hulle sal jou vervolg totdat jy omkom en jou hemel van bo wat bo jou hoof is sal koper en die aarde wat onder jou is sal ester wees. Dit beteken daar sal nie reën wees en daar sal nie opbrengs. Daar sal nie opbrengs wees. Dit is wat hy nou sê is as hy kom, hy sê sal ek die vloek onder julle stuur en jou seëninge in 'n vloek verander. Die vloek in die Bybel is daai wat ek nou vir jou gelees het. Hy bestaan Deuteronomium 28 bestaan uit twee gedeeltes. Hy sê praat van die seëninge en dan praat hy van die vloek, van die vervloekinge. En ek en jy die keuse om te kan kies wat die een van die gedeelte is. Ons en ek soek asjeblief die eerste gedeelte. Ek wil hom hee, van deel hee van my lewe. Toe ek goddeloos was, was die ander ene deel van my lewe gewees, en ek wil dit nie meer, ek wil dit nie meer hee. En ons, Jesus, kom ons kyk ook weer dan, dan kyk ons na Jesus Christus, en eer gegee aan Jesus Christus. Hebreërs 2 vers 9, hy sê, maar ons sien hom, Jesus, namelijk Jesus, wat vir kort tydjie minder as die engele gemaak is, want weer die lyde van die dood met heerlikheid en eer gekroon, so dat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. Wat se groter vloek was daar nie? En wat se groter eer was daar nie? Vir Jesus, om dit te doen, hy vir ons gedoen het. En allemaal waar daar so gestaan het, het gedink, dit is absoluut heeltemal verby. Sy disippels wat saam met hom was, het skoon weggehardloop en hulle gaan visvang, want hulle het nie meer geweet wat hulle was 3,5 jaar saam met hom, wat hulle nie gaan visvang het. Die visse, want hulle was vissers, nie? En hulle het gegaan en hulle het gaan visvang.
En toe Jesus terugkom, nadat hy voor God verheerlik was, toe kom hy daar so en hy staan en hy is om vis op die, hy is vis op die strand te braai. Weet nie hoe hy die vis gekry nie, maar hy het hom gekry. Ek dink die vis het self al so uitgeklim. Selfmoord. En Jesus het daar gekom en hy die vis gebraai. Soos wat ons gesê het nou die dag by die story met Talita Yokumbi, is dokter die wat sê vir jou staan op. Dit is Jairus' dochterkie wat gesterf het. Jesus het gekom en nadat hy opgevaar het na die Vader en teruggekom, toe maak hy kos en hy eet, om te wys hy is lewendig. En Jesus, toe hy gegaan het, en dit was, hier kom die voorafspelerij van dit wat Jesus gedoen het, is toe hy vir Jairus' dochterkie sê, sy moet opstaan en loop, sy het lewendig geword, en toe sê hy, ja, so sy, en toe staan daar so, en sy was 12 jaar oud, en dit beteken, sy is mondig volgens die Joodse kultuur, en hy sê vir hulle, gee vir haar iets om te eet, en dit bewys, dat sy lewendig is, maar aan die ander foute is, en die selfde het met Jesus gedoen, is dit nie amazing nie, wat is dit nie, Bybel is amazing nie, die stories van Jesus, dit is awesome. Hy sê om ander te eer as 'n plig teenoor God. Luister hierso mense. Hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, al jou mag, al jou verstand. Ek sê, met elke grentjie wese binne in jou. Met elke atoompie binne in jou. moet jy die Here eer. Hy sê dan die tweede gebod, maar wat gelyk is aan die eerste gebod, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dan kom ons en sê, ja, maar hy is nie my naaste nie. Kyk hoe lyk sy hare. Ja, hy is nie my naaste nie. Ryk hoe ryk hy. Ja, hy is nie my naaste nie. Kyk hoe lyk hy, man. Hy is nie my naaste nie. Kyk hy baard. Goeie ouwers, haal op sy knie, dis nou nie jy nie doen. As jy nie jou naaste kan eer nie, vir die ene wat jy kan sien, hoe op jy aarde sal jy God kan eer wat jy nie kan sien nie. As jy jou naaste nie kan lief hê nie, wat jy kan sien. Hoe, ek sê nie, jy mag nie vir hom kwaad word, dit is glad nie wat ek sê. Maar as jy nie jou naaste kan lief hê wat jy kan sien, hoe op die aarde sal jy vir God lief hê die drie eenheid, wat jy glad nie kan sien. Dit gaan nie werk nie. En dis baie maklik om jou lewe af te lê vir die mense wat voor jou lief is. Dis baie maklik vir die meeste mense in die afgeval. Louis, sal jy jou lewe aflef vir jou vrou? Absoluut. Ek wil absoluut. Enige tyd. Maar ek weet nou nie so seker dat ek by my ingebreek het of ek dit sal doen. Ek weet ek moet, maar dit is moeilik. Ja, hoor jylle wat ek sê? Hoor, hy ons sit nou vast in die maar hy is sikker daar, hy kan. Sien, hy is sikker, hy het nou toe voor hy kos gekreed, sê dat hier hy palissade is, ek dink hy is nou dik gevreed, nou kan hy nie terugkom. Hy sê, eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleid mag word, in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Hoekom? So dat jy vrede kan hê in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Kom ons kyk. Eer jou vader en jou moeder, dit is eerst gebod met die belofte, so dat het met jou goed mag gaan en jy lang mag lewe op die aarde. Ek wil 120 jaar oud word. Maar ek wil ook kyk, soos nou. Nee, wat?
ons moet nog okay wees. Hy sê, eer jou medegelowiges. Onthou, ons het nou nog gepraat van jou medemens. Kom ons kyk, eer jou medegelowiges. Nou, hoekom sal ek nou vir jou daai ding wil vra? Ons eer jou medegelowiges. Kom ek verduidelik. Ons kom in 'n stadium in ons lewe wat ons dink ons is hoogheilig. En ek is baie meer heiliger as wat jy is. Met ander woorde, ons begin verval in 'n staat van geestelike hoogmoed. En dit bring sonde in ons lewe en dit bring absolute oneer aan God. Sit vir my skrif op, Sakkie. Wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde, die een moet die ander voorgaan in een in eer betoon. Dit is hierdie goedjies wat ek genoem het. Dit is, ek praat van ons as mens, hoe ons reageer, hoe ons moet reageer, hoe ons moet ons liggaamshouding wys, die woorde, die gesig wat ons trek, en daai seker, ek is baie sleg met dit. Glo vir my. As ek in 'n restaurant sit en ek eet 'n ding nie wat nie lekker is, jy kan vir haar vra. Jy sien dit deur my hele liggaam. Daai ding is nie lekker nie. Frans van Sail gee vir my eendag 'n sweet wat daar op sy toonbank is. So. Ek sê vir my, nee, maar dit is 'n lekker ding. En ek vat hom en ek sit hom in my mond. Toe weet ek nie wat is dit nie, maar ek spoeg uit en lees soos 'n knikkerbol en hy hops op sy kant. Kom, daar by die deur. Ek sê, wat maak jy nou? Ek sê, ek het die leie met my, ek sit nie, wat spoek met jou? Ek gaan leie met die ver. En ek is nie bang om hom uit te spoeg nie, regtig nie. Wat as ek hom hoor, en hy is nie okay nie, nee, dan moet hy wakkel. dan moet hy wakkel. Maar ons moet verstaan, ons as kinders, wedergebore kinders van die Here, moet God dien in gees en in waarheid. En ons moet hom eer met elke daad wat ons doen, met elke gedagte wat ons het. Dit is wat ek oor los beheer. Eer God, verheerlik sy naam met elke ding wat jy doen, tot en met jou gedagtes. Moenie as God vir jou sê, jy moet iets doen wat nie vir jou lekker smaak nie, soos ek maak en dit iets poeg. Gaan doen dit, want jy gaan die Here eer, eer dit wat jy doen.